Baie baie welkom by vandag se uitsending. Dis lekker om vandag saam met julle te wees. Mag vandag se erediens vir jou so baie beteken en mag die Here regtig jou hart kom aanraak en jou hart kom verander. Kom ons bid saam. Here, baie baie dankie dat ons hierdie voorreg het om mekaar te wees. Here, al is die kerk se deure toe, vandag, Here, is u arms vir ons oop. En Here kan ons nog steeds vandag net soos wat ons is na U toe hardloop. Here daar's soveel van ons wat vandag oorweldig voel. Here daar's soveel van ons wat hartseer is, wat kwaad is. En Here ek kom bid dat U vandag deur die boodskap, deur U die woord, Here, ons harte kom aanraak. Here ek bid dat ons ons harte sal ontbloot net so voor U. en Here dat u woord daarop sal val en baie vrug sal dra. Here maak nie saak waar ons vandag is nie, in watter dorp of omgewing ons bly nie. Maak nie saak, Here, wat die vyand na ons kant toe gooi nie. Ons kies vandag om regtig ons gedagtes op u te rig. Om hierdie tyd te vat, Here, en hierdie tyd saam met u te spandeer. Here mag ons 'n stukkie van wat kerk is vandag ook in ons huise beleef. Here ons kom bid vir ons regering, die mense wat besluite moet neem. Ons kom tree vir hulle in, Here. Ons kom vra dat U wil sal geskied. Here bewaar en beskerm ons teen hierdie virus ook. Kom bewaar en beskerm ons, beskerm ons deur angs in die presie ook in hierdie tyd. Dat ons ons oë na U toe sal rig. In Jesus naam. Amen. Ons gaan vandag voort met die reeks oor COVID-19 en ons geloof. Baie van julle mag die lied van Andra Day ken, Rise Up. Baie van julle het dit al iewers gehoor, dalk op die radio, maar baie van ons jonger mense ken die liedjie uit ons kop uit. Sy begin die lied met die woorde you're broken down and tired of living life on a merry go round. Ek wonder hoeveel van ons kan nie saamstem met hierdie woorde nie. Hoeveel van ons voel ver oggend te neergedruk of eenvoudig net moeg? Jou lewe voel soos 'n rit op 'n roller coaster en dit is nou nie meer so lekker nie. Daar's te so veel goed in ons lewe wat gebeur en ons voel oorweldig. Dalk het jy vandag jou werk verloor? En sukkel jy om aan 'n werk te kry? Dalk is daar 'n nuwe babatjie in die huis wat al jou slaap steel en wat jou laat wonder hoe gaan ek ooit vir hierdie kind 'n ouer wees? Dalk voel dit of almal by die werk teen jou is. Of dalk voel jy oorweldig omdat jou werknemers in opstand kom teen jou. Dalk is jy vandag 'n enkel ouer wat alles alleen moet hanteer? Dalk is dit jou finansies wat jou slapelose nagte gee. Daar's nog baie maand en baie min geld en dis nie asof die rekeninge ophou nie. Dalk voel jy oorweldig vandag omdat jy siek is en sukkel om gesond te word. Dalk voel jy oorweldig deur hierdie virus, deur hierdie lockdown. Sodra dit voel asof dinge weer beter word, dinge weer normaal begin raak, dan begin ons maar net oor. En dis weer 'n lockdown. En dit voel net vir my te veel. Dalk voel jy oorweldig oor al die inligting wat beskikbaar is op Facebook en sosiale media. Dalk voel jy oorweldig deur iets soos jou keuse oor die inenting. Daar is baie goed wat ons oorweldig laat voel. En ek dink die meeste van ons voel oorweldig vir een of dalk twee of drie redes. Ons is uitgeput en moeg. Dit is baie interessant dat die woordjie oorweldig min in die Bybel voorkom. Dit kom meestal in die Psalms voor. En die woordjie oorweldig wat in die Psalms dan nou wel voorkom, is die Hebreëse woord kafsa. En ek wil graag 'n voorbeeld vir julle gebruik hoe om hierdie woordjie kafsa dan nou te verduidelik. Nou ek weet nie wie van julle al in die see gaan swem het nie en dan slaan die golwe oor jou, soveel sodat jy sukkel om jou voete te vind en die water is bo oor jou kop. Nou die woordjie kafsa beteken om so onder die water te wees, half soos hierdie prentjie wat ek hier opsit. Nou ek wil graag ook 'n foto met julle deel van ons river rafting laas jaar saam met die finale jare. Ons doen dit vir die afgelope 5 jaar al en ek sal nooit die 3de jaar wat ons gaan river raft het ooit vergeet nie. Nou, ek het so lekker met die finale jaars gespot en gesê, "Hulle moet pas op om nie om te val en in die water te val nie want ek hoor dis nogal koud." En raai wat? Ek en die finale jaar wat saam met my in 'n kanoe is, ons is die wat omval binne-in 'n rapid kop onder die water. Nou, ek het nog nie weer met hulle gespot nie en gelukkig nog nie weer omgeval. Nie. Maar ek het nogal oorweldig gevoel om in hierdie vinnige water te wees wat die bo oor my kop spoel. En die rede hoekom ek hierdie voorbeeld vir julle vertel is omdat die Here dit op my hart gedruk het sodat ons iets kan verstaan van wanneer ons ook oorweldig voel. Nou ek weet nie wie van julle die verhaal van koning Josafat al gelees het nie, en dalk is hierdie week die eerste keer wat jy daarvan hoor. Maar koning Josafat was die koning oor Juda. 'n baie baie goeie koning, 'n koning wat God gevrees het en 'n koning wat mense van God vertel het. Soveel so dat hy van klein dorpie na klein dorpie self gereis het om mense van die Here te vertel. Koning Josafat het magtiger geword en guns by die Here geniet. Koning Josafat was ernstig oor sy verhouding met die Here. Intenspite daarvan kry hier die nuus dat daar drie kragtige volke was wat sy volk wil kom aanval. En hierdie koning is skielik oorweldig. Nou ek het 'n prentjie vir julle hier opgesit om net vir julle te wys hoe groot is hierdie volke wat dan nou vir Juda wil aanval. En terwyl die prentjie op is, wil ek jou uitnooi om 2 Kronieke 20 in jou Bybel saam met hom my oop te maak. Ek gaan net vers 1 Vers 2 en net so die begin van vers 3 saam lees. Ek wil jou asseblief uitnooi om jou Bybel oop te hou op 2 Kronieke 20. Want ons gaan 'n paar keer terug verwys daarna toe. As jou Bybel by jou het, kom ons lees 2 Kronieke 20 vers 1 tot vers 3. Later het die Moabiete en die Amoniete en saam met hulle 'n groep van die Ammoniete 'n veldtoeg teen Josafat begin. Josafat het berig gekry 'n groot menigte van oorkant die dooie see van Edom af het teen u opgetrek. Hulle is al by Gaiseon-Damar. Dit is Engedi. En dan sê die beginvers van vers 3 Josefat was bang. Tot sover eers in God se woord. Nou Hierdie koning het skielik oorweldig begin voel en ek kan my net indink in sy situasie en baie van ons as ons in so 'n situasie moet kom, sal ons oorweldig voel. Hier's hierdie groot volke wat my kom aanval. En die realiteit wat ons eerstens moet besef is dit wat vers 3 in die begin sê, Josefat was bang. Nou ons er baie goed in myn jou lewe wat ons bang maak. Ek dink hierdie virus maak soveel van ons bang. En ons hoor baie ons moet nie bang wees nie. My vraag is hoe weeg die realiteit daarteenoop? Want die feit is ek is bang. En ek dink die opdrag wat die Here vir ons gee as hy sê moenie bang wees nie, is hy sê eintlik vir ons ons moenie bang bly nie. Dit gaan nie oor die feit dat jy bang word nie, maar liewer die feit dat jy vasgevang word in vrees. Die groot vraag is wat doen jy wanneer jy bang is? Ek weet nie wie van julle kan onthou Dominie Pete se preek 2 weke terug oor koning Agas. Hy het skielik oorweldig en bang geword toe hy gerugte hoor dat daar volke is wat hulle wil kom aanval. En toe hy so bang en oorweldig is, is die eerste ding wat hy doen is uit sy eie krag gaan soek hy hulp by ander volke. Maar koning Josefat hierdie koning doen presies die teenoorgestelde. As jy jou Bybel het, kom ons lees verder vers 3 vers 6. So Josafat was bang. Wat doen hy toe hy bang word? En hy het by die Here hulp gesoek. Hy het 'n vasdag in die hele Juda uitgeroep en die Judeers het bymekaar gekom om die hulp van die Here te vra. Uit al die stede van Juda het hulle gekom om die Here se hulp te vra. Josafat het opgestaan in die gemeente van Juda in Jeruselem in die tempel reg voor die nuwe voorhof en gebid. Here God van ons voorvaders. U is God. U heers uit die hemel oor al die koninkryke en al die nasies. Uit u hand kom mag en krag. Niemand kan Ie, teen u standing. Tot sover. Die eerste ding wat koning Josafat doen is hy bid. Hy draai na die Here toe. Koning Josafat het drie goed gedoen toe hy oorweldig word wat ons vandag by hom gaan leer. Die eerste ding is dat hy dan die Here toe draai. Eerste. Nou, die eerste ding wat ons moes doen toe ons nou besluit het ons gaan river raft, voor ons in hierdie kanoes kon klim, moes ons 'n reddingsbaadjie aantrek. Jy sien, ek en jy wanneer ons oorweldig begin voel, moet ons ons reddingsbaadjie aantrek. En ons reddingsbaadjie is gebed. Jy sien hierdie koning se heel eerste opsie is om hulp by die Here te vra maar ons doen dit nie meer nie want ons het gewoond geraak aan stellings soos al wat nou oorbly is om te bid. Ons stelling soos al wat ons nou maar kan doen is bid. Jy sien gebed het 'n laaste uitweg vir ons geword. Dis nie meer ons eerste prioriteit nie. Ek wil dit weer sê gebed het gebed het ons laaste uitweg geword. Dis nie meer ons eerste prioriteit nie. Wanneer ek alles gedoen het wat ek kan en moontlik kan dan as ek bereid om te bid. Maar hoor wat doen Dawid in Psalm 61 vers 1 tot 3. Toe skryf hy die oomblik toe hy oorweldig word, toe skryf hy dit. Hy sê: "O God, luister na my roepstem en hoor my gebed. Van af die einde van die aarde roep ek u om hulp, want ek is moedeloos." Hierdie woordjie moedeloos, is oor oorspronklike woord is oorweldig. Dawid sê hy is moedeloos en dan sê hy: "Lei my na die rots." wat hoor is as ek kragtig wanneer jy oorweldig voel hele Here lei my na die rots wat groter is as ek Dawid besluit hoe hy oorweldig voel om eers na die Here toe te draai. Jesus gee tog die opdrag in Matteus 6 vers 33 en hy sê ons moet hom eers soek. En in die begin van hierdie pandemie het ons almal Psalm 91 gebid en gelees en vir mekaar aangestuur. En dis asof ons dit nie meer doen nie en asof ons vergeet het wat sê Psalm 91 veral vers 15. Hoor wat skryf hy sê wanneer hy of jy my aanroep, sal ek sy gebed verhoor. Wanneer ons die Here aanroep, sal hy ons gebed verhoor. In ons nood sal ek by hom wees. Ek sal hom red en hom in eer herstel. Ons moet na die Here toe draai as ons oorweldig voel. Sit jou reddingsbaadjie aan. Nog 'n ding wat belangrik is wat hier gebeur is, koning Josafat het nie maar een kant in 'n hoekie gaan sit en saggies gaan bid dat die Here die volk moet red nie. Nee, hy roep almal bymekaar. Hy roep 'n vasdag uit. Net so kantoor die rede hoekom hy die vasdag uitgeroep het is omdat hy wil vir die volk wys hoe afhanklik hulle van die Here is. Hoe nodig hulle wat werklik die Here het. Maar koning Josafat sê die hele volk moet vas en bid. My vraag aan jou net is dalk is dit tyd dat ons as familie en vriende weer saam vas en bid. Wanneer laas het jy of het jy al ooit saam met jou vriende gebid wanneer hulle oorweldig en moedeloos voel? Of is dit maar net weer eens die laaste uitweg? Wil opreg maak tyd om saam met jou gesin, jou familie en jou vriende te bid. Die tweede ding wat Koning Josef vat doen word geskryf in vers 7 tot 11 wat ek wil hê ons moet saam lees. Die tweede ding vers 7. Dit is u ons God wat die vroeë inwoners van hierdie land vir u volk Israel uitverdryf het en aan die land van die nageslag van u vriend Abraham as 'n blywende besitting gegee het. Hulle het hulle hier gevestig en hier vir u naam 'n heiligdom gebou en gesê: "As u 'n ramp oor ons bring of 'n oorlog om ons te straf of pest of hongersnood, sal ons voor hierdie tempel kom staan voor u, want u naam is hier in hierdie tempel en ons sal u om hulp roep uit ons nood. Hoor ons dan en help ons." Nou het mense van Amom en Moab en die serie berge gekom. U het Israel met sy trek uit Egipte nie toegelaat om hulle gebied te kom nie. Die Israeliete het daardie mense vermy en hulle nie uitgeroei nie. Vers 11. Maar nou vergoed ons hulle deur te kom en ons uit u besitting te wil verdryf wat u aan ons gegee het. Nou, die tweede ding wat koning Josafat doen is hy beskryf die Here se voorsiening in die Here se grootheid wat hy in die in die verlede aan hulle gewys het. Hy herinner homself aan dit wat God in die verlede gedoen het. So hy besluit om net op die Here te fokus. Hy fokus nie op sy bekommernisse nie, maar fokus liewer op die voorsiening van die Here. Hy vertrou dat die Here die pad ken en hy vertrou dat die Here die oorwinning gee. Hy herinner hom in 'n mate aan die belofte wat God aan Abraham gemaak het. Josef het besluit om net op die Here te fokus. Nou, wanneer ons in hierdie kanoe klim en ons dan nou op die rivier is, dan het ons 'n gids wat voor is om vir ons die pad te wys. En die heeltyd moet ons fokus op hierdie gids. As hy draai, moet ons draai. As hy stadiger moet ons stadiger. En sodra ons ons fokus verloor, dan kan ons verdwaal en in die moeilikheid beland. Jy sien ons vertrou hier die gids want ons weet hy het hierdie al duisende kere van tevore gedoen en daarom weet ons dat hy weet wat hy doen die ander realiteit is ook natuurlik dat as ons die heeltyd fokus op ons bekommernisse die heeltyd fokus op dit wat verkeerd kan gaan dan sal ons nooit dit geniet nie disin my en jou fokus moet op die Here wees hy wat voorgaan Ons moet minder fokus op ons bekommernisse en meer op die Here. Hy het al voorsien in ons lewe. Hy het al 'n weg gemaak. Deur die wêreld se geskiedenis het God nog altyd bo uitgekom. Hy weet wat hy doen. Hy het dit al tevore gedoen en hy sal dit weer doen. Laat my so dink aan die lied Do it again. In die woorde van die lied sê ons het gesien hoe u berge verskuif en ons vertrou dat u dit weer sal doen. Ek het die skakel vir julle aangestuur as jy nog nie die lied gehoor het nie. Luister gerus daarna. Maar ek wil vir jou vra, wie op berg het die Here nie al in jou lewe verskuif en in jou kinders se lewens verskuif nie? Hy sal dit weer doen. En jy, omdat ons weet hy het en hy sal, kan ons fokus en uitsien met verwagting na sy voorsiening in ons lewe. Fokus bietjie minder op jou bekommernisse en meer op die Here. En Ek het aan myself die vraag gevra dat as as die meeste van ons net 10% van ons tyd wat ons aan corona spandeer en oor corona praat, 10% daarvan vat en oor die Here praat en aan die Here spandeer, hoeveel in ons lewens sal nie verander nie. 'n Bekende Franse filosoof het geskryf, "My life has been filled with terrible misfortune of which most as never happened." Ek wil dit weer sê my life has been filled with terrible misfortune most of which never happened. Jy sien daar ons is so bekommerd oor goed in ons lewe wat op die ou ende nooit eers gebeur nie. Nou daar's 'n studie wat dit nou bewys. In hierdie studie het hulle mense gevra om hulle bekommernisse alles neer te skryf en na 'n baie lank tyd neer te skryf wat van hierdie bekommernisse wel gebeur het. 85% van mense se bekommernisse het nooit eers gebeur nie. En die 15% wat wel gebeur het, 97% van hulle sê hulle het hierdie bekommernisse baie beter hanteer as wat hulle gedink het hulle sou. Dit beteken dat 97% van ons bekommernisse eintlik net ons energie steel. Dat my so dink aan 'n verhaal van 'n tannie wat so bang was dat iemand in haar huis gaan inbreek dat sy haar huis gesluit het en eintlik soos 'n geiselaar in haar eie huis geleef het. Sy het hierdie vrees gehad dat iemand sal kom inbreek. 18 jaar later het iemand wel ingebreek en toe die oh man hoor wat aangaan, stap hy onder toe en hy kry hierdie ou wat inbreek en hy sê vir hom: "Jy is uiteindelik hier. My vrou wag al 18 jaar vir jou." Jy sien dalk be bekommer ons ons verniet. En daarom moet ons ons fokus liewer op Jesus sit in plaas van ons bekommernisse. Hoor wat sê Kolossense 3 vers 2. Dit sê rig julle gedagtes op die dinge daarbo, nie die dinge wat op aarde is nie. Psalm 123 vers 2 sê: Soos die oë van die slaaf gerig is op die hand van sy eienaar, soos die oë van die slaavin gerig is op die hand van haar eienaares, so is ons oë gerig op die Here ons God totdat hy hom oor ons ontfer. Rig jou oë op die Here. Die derde ding wat wat koning Josef vat doen wat kragtig is skryf in, in vers 12 tot 13 van 2 Kronieke 20 dit sê en dit is baie belangrik ons God sal hulle nie straf nie want ons het nie die krag om hierdie groot menigte wat teen ons optrek ter weer staan nie. Ons weet nie wat om te doen nie. Ons oë is op U gerig. Ons weet nie wat om te doen nie. Koning Josafat rig sy oë op die Here en hy erken sy onvermoë. Nou, wanneer jy in 'n kanoe saam met iemand is, dan moet jy erken dat jy die persoon voor jou se hulp nodig het. Daardie persoon wat voor jou sit wat vir jou leiding gee en sê waartoe om te gaan en wat se kant om te draai. Net so hierdie persoon wat voorsit moet erken ek het die persoon wat agter is se hulp nodig. Want hulle moet die krag gee om te kan beweeg. Ons moet erken ons kan dit nie alleen doen nie. Hierdie magtige sterk koning erken teenoor die Here en sê Here ons weet nie wat om te doen nie. Here ons het nie die krag om iets te doen nie. U moet ons help. Nou 'n wonder hoofdeel van ons is werklik bereid om te erken wanneer ons hulp nodig het. Ons wil voel dat ons dit self kan hanteer, dat ons alles self kan doen. En ek dink as ons hierdie koning was, sou die meeste van ons gedink het, wat kan ek self eers aan hierdie situasie doen? Dalk is daar iemand wat my 'n gunsie of twee skilt. Of jy weet, 'n boer maak 'n plat. Ons wil so graag heeltyd in beheer wees of jou regtig sê hou op om jou lewe te wil beheer want jy kan dit nie doen nie. En hou op om ander se lewens te wil beheer. Jy kan nie eers jou eie lewe beheer nie. Erken vandag jy het die Here in jou lewe nodig. Ons moet leer om soos Jesus wat hy skryf in Johannes 5 vers 30 dan sê hy my God, ek kan niks sonder U doen nie. En eintlik sê God self in Johannes 5:10 Jy kan nie iets sonder my doen nie. Ek en jy kan niks sonder God doen nie. Ons moet erken dat ons die Here in ons lewe nodig het. Koning Josefat het drie goed gedoen toe hy oorweldig voel. En vandag as jy oorweldig voel, nooi die Here jou uit om hierdie drie goed te doen. Die eerste is draai na die Here toe. Bid. Die tweede is fokus net op die Here nie bekommernisse nie. En die derde ding, erken jou onvermoë. Erken dat jy die Here nodig het. Die ding wat vir my die meeste uitstaan in hierdie verhaal is juis hoe God vir Josef vat antwoord toe hy hierdie drie goed doen. En ek wil hê ons moet dit saam lees in vers 14 tot vers 17. Toe kom die gees van die Here daar in die gemeente oor hulle Lewit Jagaasiel. Seun van Sagaria, seun van Benaja, seun van Jehul, seun van Metaja uit die nageslag Asaf en sê, luister mense van Juda, inwoners van Jerusalem en koning Josefat. So sê die Here vir julle. So sê die Here ook vandag vir jou. Moenie vrees nie. Moenie bang wees nie. Want hierdie oorlog is nie 'n saak vir julle nie, maar vir God. Trek julle more te gemoed wanneer hulle in die bloeiselpas opkom. Julle sal hulle aantref by die punt van die verlei wat in die Jeru sal woestyn uitloop. Julle hoef nie te veg nie, neem net posisie in en staan en kyk na die oorwinning wat die Here vir julle gee. Moenie vrees nie, Juda in Jerusalem. Moenie bang wees nie. Trek hulle môre teemoet. Die Here sal by julle wees. Kragtig wat die Here vandag vir ons wil kom sê. Die eerste ding wat die Here vir Josef wat sê en ook vandag vir jou as jy oorweldig voel is moenie vrees nie. Nou, dis nogal interessant. Voordat ons op hierdie river rafting op die rivier gaan, het die gids vir ons gesê dat as ons omval of uit die boot uitval, dan moet ons nie probeer spartel, skop en te kere gaan nie, want dan gaan ons dieper onder die water in gaan. Ons moet net aan ons reddingsbaadjie vashou en op ons rug gaan lê. Nou, Dominee Piet het laasweek gesels rondom vrees, om ons vrese te hanteer. En ek weet die meeste van ons weet dat die, die Bybel sê 365 keer vir ons moenie vrees nie. Nou, ek het net vroeër gesê ons gaan bang word. Ek en jy gaan bang word vir goed. Maar ons moenie toelaat dat hierdie vrees ons lewe oorheers nie. Ons moet in die Here se oorwinning leef. Jy sien ons kan wanneer ons bang word net rustig op ons rug lê en aan ons reddingsbaadjie vashou. Aanhou bid en aanhou vertrou. Jy sien wanneer ons vrees dan begin ons onrustig raak en ons begin spartel en ons begin gryp na goed en dan gaan ons net alu dieper en dieper onder die water in. Hoe meer ek vrees, hoe meer begin angs in my lewe heers. Hoe meer water ek vir vrees gee, hoe meer groei vrees in my lewe. Die Here sê vir jou, moenie vrees nie. Die tweede ding wat die Here vir Josafat sê en ook vandag vir jou as jy oorweldig voel, is hy sê moenie veg nie. Die Here kom sê duidelik vir Josafat, hierdie is nie jou geveg nie. Hierdie is nie jou oorlog nie. Nou ek het geleer wanneer ek in 'n kanoe in 'n rapid beland kan ek eintlik net hierdie roei span in die lug oplig en hierdie water sal my outomaties vat. Ek hoef nie te roei nie, ek hoef nie daarteenoor te veg nie. Die Here wil vandag weer vir jou sê: Hierdie is nie jou geveg nie. Hierdie is nie jou oorlog nie. En hierdie is vir my so belangrik, ek wil hê jy moet dit hoor vandag. Die rede hoekom jy oorweldig voel is omdat jy in 'n geveg betrokke raak wat nie aan jou behoort nie. Ek wil dit regtig weer sê wat dit leef in my hart. Die rede hoekom ons oorweldig voel is omdat ons betrokke raak in 'n geveg wat nie aan ons behoort nie. Jy kan nie alles beheer nie en jy kan nie alles verander nie. Al wil ons hoe graag die persoon gesond maak, ons kan nie. En weet jy wat? Jy kan nie jou baas se mind change nie. Hierdie is nie jou geveg nie. Al wat jy moet doen is staan en kyk hoe die Here die oorwinning gee. En hier's die moeilikste ding. Dit vat meer moed om te staan en wag as wat dit vat om betrokke te raak in 'n geveg. Dit vat meer moed om weg te draai as om te veg. Die Here sal namens jou veg en raai wat hy sal oorwin. Die derde ding wat die Here vir koning Josafat sê, en ook vir ons is moenie vlug nie. Ek het so gelag toe ek in hierdie finaaljaar in hierdie rapid beland en ons is kop onder die water in. Doets daar so baie van die ouens wat agter ons is wat sê nee, ek gaan nie meer hieroor nie. Ek wil terug, ek wil terug. Hulle wil op 'n half n 'n manier vlug van dit wat vir hulle waag. En die gut sê vir hulle die pad terug is baie verder as die pad vorentoe. Ek sien die Here het nie vir die volk gesê staan en maar net hier nie. Ek weet julle is bang, julle hoef nou niks te sien nie. Die Here sê julle moet hulle tegemoet trek. Die Here sê vat een troep op beslag. En al weet jy nie wat ek gaan doen nie, al weet jy nie wat die uitkoms is nie, vat een troep op beslag. Ek sal vir jou die oorwinning gee. Die Here sê vandag vir my en jou, vat net een troep op beslag. Al weet jy nie wat die Here beplan nie, al weet jy nie waantoe nie. Die Here sê ek gee vir jou die oorwinning. En ek wil jou uitnooi gaan lees hierdie gedeelte verder hoe die Here hierdie mense seën met rykdom van hierdie ander volke. Die Here sê ek gee vir jou die oorwinning. As jy nie weet wat se kant toe nie, as dit vir jou te veel raak, vat een tree op 'n slag. Die Here sê in Jakobus 4 vers 8, nader tot my en ek sal tot jou nader. 'n belofte van die Here. As jy vandag oorweldig voel, sê die Here vir jou: Moenie vrees nie, moenie veg nie en moenie vlug nie. Ek wil afsluit deur Klaagliedere 3 vers 21 tot vers 26 in die Boodskap Vertaling saam met julle te lees. Klaagliedere 3, die Boodskap Vertaling sê: Maar daar is een ding wat my weer laat hoop kry. Die Here hou nooit op om vir ons om te gee nie hy bly getrou sy liefde het ons gespaar hy het gekeer dat ons heeltemal uitgewis is 'n mens kan altyd op u vertrou elke oggend is hy maar weer daar ek sê vir myself ek vertrou die Here want hy gee vir my lewe die Here is baie goed vir elkeen wat doen wat hy vra en elkeen wat op hom hoop dit is goed om stilig te wag vir die Here om ons te red. Kom ons bid saam. Here ons kom vandag na u toe met alles in ons lewe wat ons so oorweldig laat voel. En Here ons kom bely dat ons self probeer veg. Ons kom bely Here dat ons self heeltyd beheer wil hê. Jirre ons kom vat vandag u beloftes. Here ons kom gee vandag net nog 'n tree. Here ek ek kom bid regtig vir elkeen wat hierna luister wat oorweldig voel, Here, wees by hulle. Hou hulle vas. Here laat hulle net een tree gee en U gee die res. Dankie dat ons vandag na u woord kon luister. Here, ek wil regtig kom Vra uit my hart uit, Here, vat 'n tou en bind u woord om ons hart, Here. Wanneer ons weer oorweldig voel, wanneer ons weer nuus kry wat ons moeg maak, Here, dat ons u woord sal onthou, dat ons aan u woord sal vashou, Here. Herinner ons aan u woord en aan u beloftes in Jesus naam. Amen. Ek wil graag Die seën van die Here uitspreek. Die Here is voor jou om jou weg gelyk te maak. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is onder jou om jou te dra as jy val. Die Here is bo kant jou om jou te seën. Die Here is binne jou om jou te lei met sy Heilige Gees. So seën God jou van nou af tot in ewigheid. Amen.